Goeiemôre by hierdie laaste oggendoordenkings van die week en baie baie dankie vir elkeen van u wat vanaf maandag die pad met ons gestap het rondom die gedagte van om in die greep van die Heilige Gees te lewe, met ander woorde om in die volheid van die Gees te lewe, om deur die Gees te wandel of in die Gees te wandel. Hier sien ons baie duidelik dat om vol van die Gees van die Here te wees beteken nie iets wat eenmalig met jou gebeur nie. Maar dis 'n wandeling, dis 'n stap, dis 'n verhouding, dis 'n lewe saam met die Gees. Nou lees ons in Lukas 11 vers 13. As jy dan wat sleg is, bedoelende ons aardse natuur wat dikwels neig na die verkeerde, as jy dan weet om goeie gawes aan jou kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? Want elkeen wat bid, Matteus 7 vers 8, ontvang, en hy wat soek, vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Dis is vir ons baie duidelik vanuit die konteks van die skrif, dat wanneer 'n gelowige wat die Here dien, wat wedergeboorte ondervind het, wat die Gees van God reeds in hom het, vir die Vader vra, Here, gee aan my die volheid van u Gees, dat ek sal oorloop van u Gees, dat die Hemelse Vader die Heilige Gees vir jou gee. En daarom wil ek tog vandag sê, u moet onthou dat in die Pinksterkerk gaan die doping en die vervulling met die Heilige Gees nie vir ons net per se oor om in tale, hemelse tale te kan bid nie. Natuurlik is dit 'n teken vir 'n mens dat jy gevul is met die Heilige Gees. En dis 'n wonderlike gawe. In my eie persoonlike lewe bid ek gereeld in my hemelse taal en ek ervaar daagliks hoe ek groei daarin en meer praat verborgenhede met God, sê die Bybel, jy praat verborgenhede en die Heilige Gees gaan vra vir die Vader op 'n manier wat jy nie in jou eie taal sou vra nie. 1 Korintiërs 14 sê, wanneer jy in 'n taal spreek, stig jy jouself en niemand kan dit verstaan nie, maar net die Gees van God wat weet wat jy nodig het. Daarom sê Paulus, ek praat meer in taal as julle almal en ons moet ons daarvoor beyber, maar dit is nie te sê as jy nog nie in tale bid, dat die Gees van die Here nie werksaam is in jou lewe nie. En ek dink ons moet nie in die eerste plek soek vir die tale nie, maar ons moet in die eerste plek soek daarna vir 'n aanraking vir die Heilige Gees. En dan moet ons die keuses maak om so te begin lewe dat die Heilige Gees graag thuis en veilig by ons voel, totdat ons op die plek kan kom waar ons kan sê, my liggaam is 'n tempel van God, waar God se Gees inwoon. Ja, as jy begeer en smag om die gawe, ook om in 'n hemelse taal te kan bid en ontvang, sal die Here dit vir jou gee. In my eie lewe is dit onmisbaar, in my bediening is dit onmisbaar. Maar ek wil baie graag vanoggend hê dat mense wat daardie gawe nog nie ontvang het nie, nie moet voel jy is 'n tweede klas lidmaat of 'n laer lidmaat nie. Jy het Jesus Christus aangeneem, jy het wedergeboorte gesmaak. Daar's 'n wonderlike gawes wat die Here vir jou wil gee. Jy kan dit kry, dis vir almal wat vra. Maar intussen, leef die vrug van die Gees uit. Soek na die volheid van die Gees en dit kan jy alleenlik doen deur elke dag in 'n verhouding met die Here te groei in jou gebedslewe en in die woord van die Here. Dit help nie om een keer te bid, gee my die Gees, miskien gee die Here vir jou taal en dan is dit nou verby en klaar nie. Nee, 'n mens groei in die krag van die Heilige Gees. Dit word al hoe groter in jou na mate die Here jou meer en meer kan vertrou dat jy sonde aflê en nader na hom toe kom en meer heilig leef. So wandel ons dan deur die Gees en dan kom jy agter dat jy skielik wysheid het, dat jy skielik kennis het, dat jy skielik insig het, dat jou hier meer skielik beteel word van die Gees van die Here beheer nou jou lewe. Mag jy in hierdie Pinkstertyd ook hierdie volheid van die Gees in jou lewe begin beleef. Die Here seën u baie ryklik. Ons kyk uit na eerskomende Sondag. Natuurlik Sondag aand gaan Profiel vir ons 'n boodskap wat hy aanstuur, gaan ons na luister en dit gaan alles ook oor wandel in die Gees van die Here.
Sondagoggend is ons 9:00 saam. Die Here seën u.